Goeiemiddag hierso van Nampo Park. Ek staan so met Andre Potgieter. Hy is die streeksbestuurder by Powerstar. Nou Andre, hier agter ons is die 2628. Nou vertel ons net bietjie, wat is uniek van hom? Ons weet dis 'n werksperd wat sy staanplaas kan vol staan hierso by Nampo. Gee net vir ons 'n oorsig oor wat maak hom uniek en natuurlik, wat is hierso te sien? Ag Willem, dit is Powerstar is bekend vir sy bekostigbaarheid en betroubaarheid. Hierdie is die 280 perdekrag vaste bak voertuig. 12 spoed radkas, 280 perdekrag soos ek gesê het, en dan die HL7 duwe wat op hom is. En waarborg op hom? Jy kyk na 3 jaar 300 000 kilos, waarvan jou eerste jaar die volle lorry dek vir latente gebrek en jou daaropvolgende jaar is sy drivetrain, soos ons nou maar in die industrie sê. Ja. OK, en wel, jy het nou genoem oor die waarborg wat hy het. Julle handelaarsnetwerk, hoe groot is hy nou al? Willem, op hierdie stadium staan ons so plus minus op 30 handelaarskappe. Dis nou nasionaal en SADC lande ingesluit. Die ouens is goed gestok met onderdele en hulle kan julle redelik vinnig terugkry op die pad. Enige toestande waarin hy floreer? Ek meen Definitief. Die voertuig leen hom definitief meer vir konstruksie-applikasie. Soos ek gesê het, die HL7 Duwe, dis 'n swaar, robuuste voertuig, sterk en hy gaan net vorentoe. 'n Paar opsies hierso wat 'n mens nou kan sit. Ek sien julle het die cattle rail hierso. Ons het die traliebak hierso maar uit die aard van die saak vir die Nampo skou opgesit. Dit is maar baie boer georiënteerd. Die voertuig leen hom lekker daar vir plaasgebruik ook. Die lorry doen baie goed in konstruksiebedryf met ons watertankers en ons tippers wat leiers in die industrie is. So hy kan op hierdie spesifieke ene kan ons 'n 16 000, 18 000 liter watertanker sit. Op sy counterparts, ekskuus tog daarvoor, wat die tippers is, 4035 tipper en die 2628 tipper in kortwielbasis, 'n 10 kubieke meter bak en 'n 18 kubieke bak. 18 kubieke meter tipbak. Se bak. Ja, nee, absoluut. Wel Andrei, ek moet vir jou sê dit is 'n trok wat sy plek het, nie net in die konstruksiewêreld nie, en natuurlik julle is te sien by Nampo. Ja nee, definitief. Ek nooi van die Nampo garde uit, julle moet asseblief kom inloer hierso by Powerstar. Natuurlik Andrei en sy hele span is hierso. Hulle gaan vir julle volledige tegniese inligting gee. Alles is ook daarso onder op die sleutel, so druk gerus. Jy gaan die hele brosjure kan aflaai. Andrei, baie dankie vir jou tyd en Dankie, Willem. sterkte. Stelletjies 14:30 en 15:30, net so terloops. 14 en 15:30. Ja. Ja. Okay. Bakgat. Ons sê, dankie. Dankie julle.